Al wat ek weet, al was 'n moeilike tyd. Ek het so 'n deel van die span gesien. Ja, ek raak nie gou opgewonde as 'n span een keer wen nie. En dit gaan nie maklik wees met die Franse nie. En ja, kom ons kyk. Het is nie vir my lekker op die oomblik waar ek by die kyk nie. Ek sny in die gras wat ek haat. Oom, as oom vinnig moet sê, die toer wat nou opkom teen die Franse, wat dink oom van die Bokke se kanse? Jou regtig so. Wat sal hulle dat oom hoef nie as oom nie wil nie. Ek weet nie, daar moet baie dinge plaasvind dat ons kan met hierdie ouens kompeteer. Hulle benadering is net anders as ons in die deesdae is. Sorry, laat Johan die Franse toer? Ja, ek sê, moet ek reg sê, nee. Ek is maar wat like van positief wees. Maar dit is nogal moeilik om positief te wees. Dit is na laas jaar so. Kyk, ek dink hy het raak gevat met Warren Whiteley. Daaroor is ek reg positief. Ek dink Warren het reg uitgestaan die laaste 2-3 jaar as een van die beste of die beste leier in Suid-Afrika. So ek is baie opgewonde oor Warren. En dan, jy weet, as jy kyk na die groep en jy kyk na die spelers in die groep en jy vergelyk dit met 'n span van 5 of 6 jaar terug, jy weet, dan is dit nogal, jy weet, hy is nogal 'n bietjie bekommerd oor die kwaliteit wat nou in 'n Springbok trui is en wat daar 5 jaar terug was. So dis moeilik as ouens met bitter min ervaring, ek dink as 8 ouens wat nog nooit hulle lewe toets gespeel het nie. Jy weet, so dit gaan 'n taai reeks wees. Ek dink regtig so. Maar ek is nog steeds positief. Ons moet positief wees. Ek het nou net gesê, dit gaan nie, soos Johan sê, dit gaan nie maklik wees nie. Jy gaan op verlede jaar so vertoning en hy het nou 'n paar ouetjies wat oor self gebring, wat dalk 'n bietjie kan help. Maar ek is baie bekommerd oor ons agterspel in Suid-Afrika. Die rede waarom ek sê, ek dink nie daar's wedstryd wen is, daar's nie game bereik is. Daar's nie ouens wat in 'n baie tight situasie, as jy nou die All Black agter vat, en ek kom al nie terug na die All Blacks, omdat ek kyk na hulle rugby, en dis hoe ek as ek by skole kom of ouens afrig, die manier wat ek wil hê ouens moet speel en wat hulle moet kan doen. As jy na die hele agter van Nieu-Seeland kyk, van nommer 9 tot nommer 15, enige een van die ouens kan, as die wedstryd baie tight is, julle sal sien nou teen die Britse Leeu's, ek dink dit gaan 'n ongelooflike reeks wees hierdie jaar teen die Leeu's, want Engeland is goed, Wales is nie sleg nie, Ierland is baie goed, so die All Blacks sal met uithaal en wys, maar jy kan, en ek hoop het gebeur, as 'n All Black supporter, ook in Suid-Afrika as eerste nie waar nie, dat enige van die 8 ouens, 7 ouens, in die All Black 8 lê, kan 'n wedstryd swaai, binne sekondes. Alles, as die wedstryd baie tight is, 7-9-7 of wat ook al 2-3 punte verskil, enige een van die 7 ouens kan die wedstryd omswaai. En op die oomblik, en ons kan deur ons hele 8 lê gaan, is daar niemand wat my regtig waar opgewonde maak nie. En ek onthou toe ek begin rugby kyk in daai tyd, toe Mannetjies hulle gespeel het, nie omdat hy hier sit nie, die ouens na hom. En mense het uitgesien na toets kyk. Die mense voor die tyd by die stadions gaan slaap. Ek het uitgesien om na 'n Mannetjies Roux te kyk, 'n Frik de Pre, 'n Monday du Plessis, 'n Jan Ellis, Gerd Muller daai tyd, Johan Jansen. Dit was vir my, ek kon nie wag vir Saterdag nie. En op die oomblik voel ek worry nie oor, want niemand maak my opgewonde. Ek kan nie wag vir Saterdag, dat daai moet iets doen. En ek dink, by julle is dieselfde. Ek praat baie met mense en ek kom, die ouens sê, hulle kyk nie meer rugby nie, en hulle doen nie meer dit, hulle is nie, hulle stel nie meer belang nie. En die dood eenvoudige rede is dat daar is niemand om na te kyk wat jou opgewonde maak vir Saterdag, wie 'n verskil kan maak nie. En
En dis wat my worry op die oomblik in ons Springbokspan. Daar's niemand wat my opgewonde maak nie. Maar natuurlik is ondersteun ek hulle, maar dit gaan nie maklik wees Helgard. Dit gaan nie, want die selfvertroue is nie daar nie. Die ouens het gekom van 'n ongelooflike teleurstellende reeks af verlede jaar. En nou almal se oë is nou op Alistair en hierdie span gerig. So jy het gespeel, ek het gespeel, Johan het daar gespeel. In 'n toetsreeks van 'n toetsgame, daar's bitter min toetse wat jy 3-4 kansse kry om 3 te druk. As party wat jy dalk 1 kans kry en as jy hom nie gebruik nie, is dit verby. As jy 1 skop mis, wat 'n baie skop is en jy mis hom, is dit verby. Paar keer, en dit kan jy op een hand, hoeveel toetse wat ons ver wen, dat jy sê daar was 4-5 geleenthede. Maar teen Nieu-Seeland en teen die topspanne is daar baie keer net 1 kans. En as jy 1 kans nie gebruik nie, is dit kan. En dan verder wil ek nou afsluit aan hierdie Mosselbaai Rugby Club en hierdie onder 14 spannetjie Mosselbaai Punt en al die laities wat hier so speel. Die mannetjies het gesê, wat maak jy 'n goeie speler? Fiksheid. Dis die belangrikste. En jy kan arm sê, kyk, Johan het nie groter arm sê, ek is net so bietjie. Fiksheid is die belangrikste. En positief wees en fight tot die bitter einde toe. Daar gaan struikelblokke kom, daar's baie dinge wat in die pad staan, en jy het gepraat van ouens wat, jammer dat ek nou uitbrei, want ek wil het sê, is en dan hy het dit ook genoem, is daar geleenthede vir jou kind, en hy word nie nagekyk nie, moet hy ander weivelde gaan soek. Jy kan nie in Suid-Afrika sit, en jy kan nie werk kry, en jy kan in Engeland of Frankryk 'n werk gaan kry, en jy kan vir jou ouers of jou familie gesorg nie. As jy nie hierdie kans kry, die talent, gaan oor. Dis al wat ek vir jou kan sê, daar's net soveel ouens wat kan speel in die Super 16, daar's net soveel in die groep wat vir die Springbokke kan speel, en ongelukkig is daar soveel talent in die land. So as jy daai geleentheid kan kry, en jou loopbaan is net so kort, dan gaan dit net genoem. En ek dink mannetjies ook, as jy klaar is, jy klaar. Suid-Afrikaanse rugby raad, worry nie oor jou, jy is verby, jy is history. Al het jy jou in 'n hartprobleem gehardloop en geoefen, soos ek gedoen het, is jy verby. So en ek wil julle nie wegjaag nie, en julle ouers nou mooi luister. Ek wil nie julle kinders, ek weet julle almal is lief vir hulle, maar as hulle geleentheid kan kry om oorsee te gaan speel, vir sy toekoms, wat hy gaan. En ek sal vir enige een sê, maak nie saak wat se klere is nie, maak nie saak wie is nie, ek ondersteun enige laaitjie wat oorsee gaan. Want rugby is so kort, na die tyd, as jy klaar gespeel het, daar's baie ons wat goed gekyk het na hulle self. En daar's baie ons wat baie geld gekry het, wat kan leef na rugby. Maar daar's 3/4 van hulle, of die helfte van hulle, miskien 3/4, wat nie soveel geld maak, om die dag vir hulle vrou en kinders te sorg nie. So jy moet, en hy moet besluit, wat wil ek doen? Waar wil ek moet my kinders, ek moet my vrou versorg, as ek hy geleentheid kry. Sentiment is daar nie meer in hierdie land nie, daar is nie meer geskiedenis in hierdie land nie. Vat my by die OP, ons foto's het op die grond gelees, die paviljoen is afgebreek, die veld lyk chaoties. Vir 12 jaar het ek vir die provinsie gespeel, dat daar nie 'n foto van my is op die muur, dat ek al kom, want ek was daar 3 maande nadat, 4 maande, nadat die stadium toegemaak het. Gaan kyk hoe lyk die plek. Alles is plat, gesteel, en daar is geen geskiedenis oor van ons. Hulle kan nie vir my sê, wat vir 12 jaar by die OP gespeel het, hoeveel wedstryde ek vir die OP gespeel het. Ek was nou die dag daar. Ek het nou die dag gevra, 2 dae terug, 3 dae terug. Johan Muller is oorlede wat saam gespeel het, dan moet ek sy geskiedenis skryf, want hulle het sy junior Springbok-rugby in Namibië gekoop. Toe gaan vra ek vir hulle, kan julle vir my net die statistieke wat Johan Muller gee? Want hulle wil dit in sy klap opsit in Wanders. Nie een van hulle kan my sê.
So geskiedenis en loyaliteit en sentiment in hierdie land op die oomblik is gone. So al wat ek kan sê is, jy kunt talent het, dit gaan. Ek dink in die Suid-Afrikaanse rugby as jy loyaliteit soek, dan kry jy vir jou Jack Russell. Is dit, as jy na spelers kyk, obviously moet jy genoeg by velde soek. So, ek sê dit laf om verkeerd bewys te word, obviously. Ek sê dit like as Suid-Afrika, Frans, ek weet nie veel toetseraas nie, maar ek like soos hulle 3-0 whitewash. Maar op die stadium kan ek iets nie gebeur, en ek dink Suid-Afrikaanse rugby gaan oor kombinasies, as jy dit op oomblik. Ek dink ons Suid-Afrikaanse die Springbok-groep nou sal 10 teen verloor teen 4 van die 5 Super Rugby franchises van Nieu-Seeland. Ek dink as ons die Leeuwspan net so vat, en ons speel teen Frankryk, dit is 'n beter kans. Dit is my persoonlike opinie, maar ek dink as ons die Springbok-groep nou dieselfde hou vir die volgende 4 of 5 jaar, so ek dink ons te kans, maar ons verander te veel, daar's te veel inmeng van buitekant af. So ek sal like Springbokke wen, maar het gaan daai wees. Ek dink is bitter moeilik om 'n vinger op een punt te sit en sê, right, daai is die rede hoekom Suid-Afrikaanse rugby is wat is. Ek dink is 'n kombinasie van baie goed. En ek dink dit begin heel bo by die topbestuur, dit gaan 100% af van klub tot spelers, tot coaching, tot geld, tot spelers wat uit ons land uit gaan. So ek dink nie daar is een ding wat jou vinger kan op sit en sê dit is die rede hoekom Suid-Afrikaanse rugby is wat is. Ek dink daar is verskriklik baie faktore. Die hartseer ding van is dat hierdie ding wat nou met ons gebeur in Suid-Afrikaanse rugby is nie 'n ding wat net die laaste 6 maande of 'n jaar of vandat hy goed seë aangestel het as coach dat ons nou ewe skielik agteruit gegaan het. Hierdie ding kom al vir 10 jaar aan. En geleidelik het ons agteruit gegaan op die veld, maar eintlik meer van die veld af. En nou is dit daai spiral wat nou net onstuitbaar is. So volgens my, en ek het net gesê ek is 'n positiewe ou en ek is regtig, ek kan nie negatief wees oor alles, maar volgens my gaan dinge nog slegter raak voor dit gaan beter raak. Ja, dit gaan weer beter raak, want ons het ongelooflike talente in hierdie land en ons het ongelooflike hoeveelheid spelers in hierdie land. Maar voordat ons nie van die top tot onder toe skoonmaak en alles oorbegin en nuut begin en die regte strukture in plek sit nie, gaan Suid-Afrikaanse rugby nog slegter raak voor dit gaan beter raak.